Goedemorgen broers en zusters, baie welkom hier zo vanmorgen. Die weer de eerste keer in een paar maanden hier is. Zoveel meer welkom. Volgens die protocol van die regering moet ons elke keer herhaal. Dus alsjeblieft die sociale afstand met hand af, moet nie jou masker afval nie. Je moet ook niet hard saam sing nie. Je kan onder die masker sing, so hard is wie jy wil, maar niet zonder die masker nie, alsjeblieft. En ja, mag niet naar die tijd keier nie. So keier maar voor die tijd. Nee, so mag niet keier nie. Maar baie welkom, ik wacht voor 9:30. Dan gaan ons beginnen. Die klank is ook nou reg. Eerst bykie gesikkel met die klank, dankie tou. Dat alles hier opstel, elke keer moet oppak en weer alles uitpak. So baie dankie. Vooraf, Christine Du Plessis in die hospitaal, sy is met die virus besmet. Sy sukkel reeds met haar longe, sy is permanent op suurstof. En ja, dit gaan so met haar op hierdie stadium. En hy die De Villiers is ook geopereer. Baie dankbaar, Johan van Miljoen was verlede week by die nierspecialist. En dit gaan goed met hom en die dokter is ook nog tevrede. So ons is baie dankbaar vir hulle en dan komiese tannie Rita Elof, sy was hier in die gemeente. Kom jy wanneer sy weg begin verlede jaar omtrent nie? Sy is hier die afgelope week oorlede en slink aan julle familie ook in hierdie tyd, baie seën en baie sterkte vir julle en natuurlijk ook vir haar eie kinders, vir Louwiele. So baie seën. Nou vir ons kinders baie sterkte, vir ons matriek wat ons hoop julle kan die jaar klaarmaak en reg klaarmaak. So baie sterkte vir julle allemaal daarmee. Vermoed ons is amper op die tyd. Ja, is vreemd om so by mekaar te kom, so met al die maskers en die dinge, maar ons is dankbaar dat ons wel by mekaar kan kom, na lang maande wat ons nie by mekaar kon wees nie. So kom ons rig ons harte en ons verstand tot die Here en ons ontvang sy seën, ons verklaar eers openlik dat ons in sy naam hier by mekaar is, en dan ontvang ons die seën van die Here. Ons hoop kom van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, wat getrou is tot in ewigheid, en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, deur sy seën ons Here Jesus Christus, in die gemeenskap met God die Heilige Gees. Amen. Ons sing Psalm 107 vers 1 en 10.
Loof God omdat Hij goed is en goed is zonder eind. Meld het al wie behoed is, wat verlos is uit die lent, wat God uit elke land in vrijheid weer herstel het, vry van die slavenban waarmee hy hom geknel het. Dat is natuurlijk die loflied wat gesing is na die uittog uit Egypte en die volk en die Heere geloof en dank, bevry van die slavernij en vandag ook in Openbaring 19, waar ons die ruiter op die wit perd gaan ontmoet, om niet weer ook die bevrijding, die verlossing, waarvan ons deel kan wees en kan ons sê, prijs die Heere. Kom ons luister na Psalm 107, jy bly net so sit, die eerste en die tiende verse, en daarna gaan ons staan, en dan gaan ons saam belydenis van ons geloof doen. Kan staan en doen ons saam belydenis van ons algemene ongetwijfelde christelike geloof. En ons doen het in die hand van die 12 artikels. Ek geloof in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore in die Maagd Maria, wat geleid het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het. Die christelike geloof word deur baie mense gesien en soms ook ervaar as een stel reels wat jy moet nakom. En as jy dit nie nakom, dan geen gestraf word. Dis die verste van die waarheid wat ons kan wees. Die Heere gee vir ons die 10 gebooie. Nie so dat hy een stok kan kry om ons te slaan nie. Maar die 10 gebooie is vir ons gegee, sodat ons kan weet dat Jesus Christus het al hierdie gebooie nagekom. Daarom op die vraag van die fariseers aan hom, hoe kan ons gered word? Dan sê Jesus, jy moet die Heere jou God lief hê. En die 10 gebooie gaan oor liefde vir God, die eerste 4 gebooie, en 6 gebooie oor hoe ons mekaar moet lief hê, hoe ons saam met mekaar moet lewe. En wanneer ons in die wêreld gaan kyk, dan sien ons dat die eerste 4 gebooie word nie nagekom nie, en daarom lyk die wêreld soos wat hy lyk met die verhoudinge tussen mense en lande. Daarom moet ons hoor, deur die wet gee die Heere vir ons dankbaarheid, dat Christus dit kom volbring het. Toe Jesus gesê het, dit is volbring, het hy alles gedoen om ons verhouding tot die Heere
te herstel. En ons gaan het net nou in Openbaring 19 weer hoor. Kom ons luister dan naar die wet met een hart vol dankbaarheid. Toe het God al hier die gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode heen nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus. En daarom het die Heere dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Met hierdie woorde wat die Heere vir ons sê, wees lief vir my, wees lief vir mekaar, kom ons doen saam 'n gebed. Ons Vader, Heere, U is die middelpunt van die skepping, want alles het van U af uitgegaan. U gees het gesweef oor die waters, toe het woes en leeg was. En U het sin en orde gebring. U het geskep, en ook op 'n ordelike manier geskep, sodat daar 'n voortdurende ontwikkeling was. U het die lig gemaak, want U is self lig. En uiteindelik, wanneer al die ligte aan die einde van die tyd gaan verdwyn, sal U die enigste ware lig oorbly. Daarom dank ons U, Heere, dat ons lewe sy oorsprong in U het. En dat ons lewe deur U gelei word. Want U Gees is ons trooster, omdat ons Heere Jesus Christus vir ons plek in die hemel voorberei. En ons dank U dat ons U Gees het om ons ook in hierdie oggend te lei. Hier waar ons saam in erediens kan wees, maar ook saam met ons broers en susters wat by die huis is, ook op hierdie manier inskakel in die erediens deur middel van die elektronika. En ons dankie vir die middele wat U vir ons gee, sodat ons ook wêreldwyd hierdie woord van U mag uitdra, die woord van lewe, die woord van hoop en redding. Heere, ons dankie dat U ons so by mekaar gebring het en ook op hierdie besondere dag geleentheid gee om mekaar weer te kan sien en by mekaar te kan hoor hoe dit gaan. Ons dank aan ons broers en susters in die hospitale, ons dankie vir hulle wat deur die hospitale is en op die gesondwordpad is. Ons bid, Heere, dat U almal wat siek is sal seën, maar ook almal wat met hulle werk sal seën. Daarom kom vra ons, Heere, dat jy elkeen wat met 'n
hart vol boosheid ook kleren moet voorzien aan die werkers, sal terughou, dat hulle levens nie in gevaar gesteld sal word nie. Maar dat ons ook voortdurend sal bly bid in hierdie land, bid dat haar bekering mag wees, berou oor sonde mag kom, ja, want ons verhouding onderling is baie versteerd. Dit omdat ons verhouding met u nie altyd reg is nie, en omdat mense u nie wil erken as die lewende God nie, en afgode uitdink en hulle volg. U het vir ons gewys, hoe lyk dit wanneer ons niks kan doen nie, wanneer ons niks mag doen nie, wanneer ons ook nie middele het nie, dat ons van u afhanklik is in alles. Ons wil u dank, dat u ons voorsiener is, dat u ook vir ons hierdie woord gegee het, dat u gees self die skrywer was, sodat ons ook op hierdie dag versterk kan word in ons geloof, vertroos mag word, en opnuut weer kan besef, u is die ewige oorwinnaar. Here, lei ons nou deur die gees, sodat ons kan hoor, kan verstaan, en ook vol van u waarheid hier kan uitgaan. Leer mekaar voor u, want u ken ons behoeftes. Ons kom bid dit van u af in Christus se naam. Amen. Ek lees vir ons Openbaring 19. Het jy dit in die orde dou, Openbaring 19 en dan Johannes 1. Ek kan ook by die huis agterna Jesaja 63 gaan lees. Openbaring 19 begin met die vreugde in die hemel, die Halleluja lied. En dan van vers 5 tot 10 gaan het oor die bruiloft van die lam. Ek het dit die afgelope week in die dagstukkies hanteer. Die rede hoekom ek vanoggend hierdie gedeelte hier in die eredienst wil voorhou is, omdat ek binnenkort gaan afsluit met die reeks oor Openbaring. En hierdie is vir my persoonlik die hoogtepunt. Dis waarna alles op pad is, wanneer Jesus gaan verskyn. Want hierdie gedeelte van vers 11 af beskryf die wederkoms. Hoofstuk 17 en 18 gepraat van die oordeel wat Babylon tref en die swaar wat die goddelose tref en hoe daar gehuil word deur die konings, die handelaars en die matroose, die seemanne, nie oor sonde nie, omdat hulle hulle mag en hulle geld verloor. En daarom wanneer ons Openbaring 19 vers 11 hoor, hierdie magtige verskyning, waar Johannes elke keer een kykie kon kry, moet hy mooi hoor, en ek gaan nou lees, toe het ek gesien, die hemel is oop, daar was een wit perd, sy ruiter word die getrouwe en die betrouwbare genoem, met regverdigheid oordeel hy en voer hy oorlog, sy oë het soos vuur gevlam en op sy kop was daar baie heersingskrone. Daar was een naam op hom geskrywe wat niemand anders ken nie, net hy self. Hy het klere aangehad wat met bloed deurweek was en sy naam is die woord van God, Logos. Die leers in die hemel het op wit perde agter hom aangery. Hy het fyn helder wit klere aangehad. Uit sy mond het daar een skerp swaard uitgekom om die nasies mee te tref. En hy sal hulle met 'n ysterscepter regeer. Hy sal self die paarskuip trap vir die wyn van die toren en die oordeel van God, die Almagtige. Op sy klere by sy heupe was daar een naam geskrywe, die koning van die konings en die Here van die heersers. Toe ek een engel by die son sien staan, het met 'n harde stem uitgeroep en vir al die roofvoels wat hoog in die lug vlieg gesê, kom, kom by mekaar vir die groot feestmaal wat God gereed maak. Kom eet die vleis van die konings, die vleis van die opperbevelhebbers, die vleis van die magtiges en die vleis van die perde en hulle ruiters. Ja, die vleis van allerhande mense, vryes en slawe,
klein en groot. Toe het ek gesien dat die dier en die konings van die aarde met hulle leers bij mekaar gekom het om oorlog te maak teen die ruiter op die witperd en teen sy leer. Die dier is toe gevangen geneem en saam met hom ook die vals profeet wat die wondertekens vir die dier gedoen en daarmee die mense mislei het wat die merk van die dier aanvaar en sy beeld aanbid het. Hulle twee is levend in die vuurpoel gegooi wat met swaal brand. Die andere mense is doodgemaak met die swaard wat uitgegaan het in die mond van die ruiter op die wit perd. Al die roofvoëls het hulle dik geëet aan die vleis. Ek lees tot daar. En dan in Johannes 1 vers 1 tot 4. In die begin was die woord daar. En die woord was by God. En die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe. En die lewe was die lig vir die mense. En so gaan hy aan oor die lig in die evangelie volgens Johannes. Baie sterk thema, lig. Maar vanmorgen wil ek focus op vers 11 en 13 in Openbaring 19. Toe ek gesien die hemel is oop, daar was een wit perd. Sy ruiter word die getrouwe en die betrouwbare genoem. Met regverdigheid oordeel hy en voer hy oorlog. Hy het kleren aangehaad wat met bloed deurweek was en sy naam is die woord van God. Geliefdes, ons kan ons nie inding wat Johannes beleef in hierdie boek nie. Hy beleef die een visioen na die ander. En hy is die hele tyd by. Hy sien dit, hy hoor dit. Want hy is daar. Die Heere het vir hom een deur oopgemaak, so lees ons in die vroeë hoofstukke, hoofstuk 4 en 5, dat hy in die hemel in kan sien, en dan sien hy hierdie troon. Hy sien op die troon iemand. En rondom hierdie troon sien hy engele en wesens en ouderlinge en der miljoene engele. En hy hoor hulle. Hy hoor die stemme wat huil onder die altaar, die mense wat deur Babylon vermoor is, die gelowiges. Want kyk net die geweldige kontras tussen die vrou van Babylon, die sedelose met haar helder rooi purper kleren opgetooi met goud en alles teenoor die bruid van die lam. Fyn, helder wit kleren wat die Heere gee. Dit is die regverdige dade van die gelowiges. Want die oomblik toe Babel val, toe bars daar Halleluja koor in die hemel los. Prys Jahweh. Ja, prys die Heere. Want dis waarna toe ons op pad is, geliefdes. Dis wat die Heere vir ons sê, wat die werklikheid is wat vir ons wag. Terwyl ons nou hier op aarde is, en ons beleef dit nie altyd hier met hierdie pandemie en met al die dinge wat in ons land gebeur nie, fokus ons so op die aarde, dat ons vergeet wat in die hemel gebeur. Die Heere bly op sy troon. Niemand kan hom van sy troon afhaal nie. Ja, die troue verbondsgod is daar. En langs hom staan die lam. Die een wat kom versoen het, sy eie seun Jesus Christus. En daarom is hy
naar sy kinders toe gaan kom, dan kom hy in heerlijkheid. En dan word hy een met hulle, want die bruid en die bruidegom gaan een word. Johannes sien 'n oop hemel. En dan sien hy die logos, die woord, wat self God is, op een wit perd. In die Bybel is een perd een oorlogsdier. Want toe Christus die stad inry voor sy kruisiging, toe ry op een donkie. Toe hy huil oor Jerusalem, toe hy in die volle staat van vernedering was, op pad na een vervloekte kruis. Toe sy op die rug van een donkie. En nou focus die Heilige Gees ons aandag op hierdie ruiter. Met hierdie kroon op sy kop. Met een swaard wat uit sy mond uitgaan. Want hy is die oorwinnaar. Ons lees hieruit. Die swaard gaan die nasies verslaan. Die swaard van die Gees, die swaard van die woord. Want hoe verslaan die swaard mense? Die woord kom bevestig vir ons visie skepper. Die woord kom bevestig vir ons Christus het onbeperkte mag, majesteit en heerskappy. Want die Gees kom werk die geloof in ons, wanneer ons die woord hoor. En die draak wat die kerk aanval, wil die woord wegvat. Die suiwer woord, want hy wil in die plek van die suiwer woord, een halve waarheid kom insit. Onthou, die duivel werk nooit met die volle leen, en dan gaan jy hom uitvang. Hy werk net met die halve waarhede. En uiteindelik gaan die onheilige drie eenheid saam in die poel van vuur en swaal brand vir ewig. En die Here gaan hulle daar toemaak. Want die naam van hierdie ruiter is getroue en betroubare. As jy wil weet wat is betroubaar op hierdie aarde, moet nie na die aarde kyk nie. Kyk na die hemel. Kyk na Jesus Christus wat op die wit perd op pad is. Want hy is die oorwinnaar en daarom word die roofvoëls genoem. En interessant in die Bybel is die woord vir asvoël en arend dieselfde woord. Maar hier word die asvoëls geroep om die vleis te kom eet. En die voëls gaan die bene skoon pik. Want dis die mense wat die woord aan mekaar verwerp het. Daarom, en ek wil het aan u voorhou, vraag 35 van die Heidelbergse Katechismus, vraag, wat beteken, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria? Wat beteken het vir ons? En dan kom die antwoord, dat die ewige Seun van God, wat ware en ewige God is, en bly, die ware menselike natuur uit die vlees en bloed van die maagd Maria, deur die werking van die Heilige Gees aangeneem het, soos hy tegelijkertyd die ware nakomeling van David, in alles aan sy broers gelyk, behalwe die sonde. En dit is ons troos. Ons het die Logos, die ewige God, wat in alles aan ons gelyk is, uitgesonder die sonde, en hy kom ons finaal van hierdie wesens wat ons bestaan op hierdie aarde bedreig verlos. Daarom geliefdes, hoe is die Romeinse Ryk oorwin? Hoe het keiser aanbidders God aanbidders geword? Nie met mag en krag nie, deur die woord. Gewone mense
het die woord gepraat. Want die woord is waarheid. Als jij sê vandaag, Jezus Christus is mijn Here, is mijn hoop, is mijn verlangen, is mijn kracht, mijn sterkte, dan praat jij waarheid. Teenoor die onwaarhede waar die wereld vertelt van ons kracht lee in mensen, in stelsels, in die economie. Dus kom hier, ga lees maar weer Psalm 33. Moet niet op mensen vertrouwen, moet niet op perde vertrouwen. Daarom is Israël verbied om perde te hee. Alle volk het perde gehad om oorlog te maken. Salomo het lombreiters gehad en strijdwaans, maar alles verbied. Waarom? Want die Heere het gesê, ek is saam met jou. En hij kon vervul al sy verbondsbeloftes. Hierdie komst van die ruiter op die wit perd gaan weer die vervulling van die belofte van Genesis 3 vers 15. Ek het vijandskap gestel en ek het om oorwin, ek het sy kop vermorsel. Het is die waarheid, het staan in die woord. En daarom moet ons het ook reg hoor. En so subtiel word ons van die waarheid weggetrek. Een van die eerste advertenties op TV wat Sondagkopery geadverteer het, het gesê, Sunday is fun day. Weet nie of julle daar die advertenties kan onthou nie. Mag nou nie die naam van die besigheid sê nie. Maar sedertdien het dit net al groter en groter en groter en meer geword. Want waar kreeg jy mense op een Sondag? Een eredienst? Een Friseer, as baie meer gemeentes wat in die mols rondloop as wat in kerke sit. En dis hoe ons gaande weg achteruit geboor het. Waar daar een behoefte was om samen met meerdere gelovigen te komen, was daar hierdie aversie van, dis oudtijds. Mense hou nie meer so kerk nie, want ons moet mense se behoeftes aanspreek. Geliefdes, die kerk bestaan omdat die Heere homself kom openbaar het. Omdat die Heere vir ons kom sê het, jy kon nie, ek het. Jy kan jouself vandag nog nie red nie. Dit sien ons met hierdie pandemie. Wie keer dit? Wie stop dit? Die mens? Nee, God. Kijk maar hoe subtiel gebeur dinge in hierdie land. Politieke bijeenkomste, kabinetsvergaderings, gebeur Sondag. Daarom moet ons weer gaan vragen: waar is die Heere? Is hy vir my die logos? Die eeuwige woord van waarheid, wat vir my sê, wees aan my gehoorzaam. Want as ons deze daar die waarheid verkondig, dan word ons onverdraagzaam genoem, en ons neem nie ander mense se gevoel in ag nie, want dit is een basisse mensereg. Nee, dit is nie, dit is een voorreg. Ons het net voorregte op hierdie aarde, die enigste reg is in Godse hande. Daarom word hy in die 53 vertaling sê, reg en regverdigheid genoem. Dis die betrouwbare wat ons het. Hy is die getrouwe God. Hy ken jou, hy ken jou omstandighede. Hy weet, jy kry swaar, omdat jy ingeperk is, omdat jy dalk in 'n kamerkie moet sit, of net in jou eie gang mag rondbeweeg. Die Heere weet het. Bid hom vir krag. Het is nou een goede tijd om te leren om recht te bid. Nie vir krag nie, want dan begin ons vir krag bid. Nee, vir God, om ons geestelik te versterk. Die Heere staan in die middelpunt van ons leven. Ag, ons weet, die strijd om godsdienst in die skole. Maar die hartseerte is die plek waar die kerk deesdae in die samenleving het. Dis die plek waar politiek bedryf word, want die kerk moet die strukture van die samenleving verander. Nee, jy moet eerst verander. Dan begin jy
die structuren verander. Jezus het niet één keer gekomen en gesê, verbied slavernij nie. Hy het niet één keer vir die keizer gesê, hy is bezig om hel toe te gaan, omdat daar slavernij is nie. Het hy slavernij goed gepraat? Nooit. Wat het hy gesê? Die verhouding tussen die Heer en die slaaf moet recht wees, want dit is een verhouding in die Heer. Die verhouding tussen man en vrouw moet recht wees, want dit is een verhouding in die Heer. Daarom vergelijk hy huwelik tussen die verhouding, of met die verhouding tussen kerk en Christus. Jy sien hoe werk die Heer met jou hart. En dan gebeur die ander dinge. Uiteindelijk het mense gesê, slavernij is verkeerd. Dus sonde teenoor mekaar om slawe aan te hou. Daar moet ons op die rechte manier dinge aanspreek. En in ons tyd kom die strijd tussen goed en kwaad al meer na vore, want die ligdraers, dis nou gelowig is, word leenaars genoem. En as jy leenaar genoem word, omdat jy die waarheid verkondig, wees dankbaar. Want dan hoor iemand die waarheid. Want as hy nie die waarheid hoor nie, gaan hy jou nie 'n leenaar noem nie. En ons moet ons reg instel. Die skrikwekkende is dat kerkmense vir mekaar sê, as jy sê, dit is sonde, dan is jy sogenaamd intolerant. Die slegste, lelikste anglicisme wat daar bestaan. Want die lewe word so grys vlakte waarin jy self kan besluit wat goed en reg en waar is. Dit wat vir jou waar is en dit wat vir jou reg is, is die regte ding. Wat sê die woord? Wat sê die Here vir ons? Die swaard wat uitgaan, gaan die nasies vernietig. Wie is die nasies? En elke keer in Openbaring is dit die heidendom. Hoe gaan hulle vernietig word? Hulle gaan geestelik sterf. Hulle gaan die ewige dood binnegaan, saam met die dier. Die ewige dood is die ewige straf. Dis waar jy en allemaal wat soos jy is, gaan veg om dieselfde bord kos, terwyl in die hemel, dis wat vorentoe in Openbaring vir ons gesê gaan word, stap jy in. Daar is hierdie boom wat om mekaar vrugte dra. Jy stap in by die bruiloftsmaal van die lam. Jy stap in die vreugde met koorsang van engele, van ouderlinge rondom die troon. Daarom is die grootste stryd wat gebeur hier binne in ons. Die stryd om die waarheid gebeur binne in jou. Want die duivel wil jou aan mekaar laat wegkom van Godse waarheid. En hy wil jou aan mekaar versoek, en ook wanneer die pandemiese effek gaan deurwerk, om soos die rest te doen wat korrup is, wat steel, wat ander mense te nakom. Maar hoor mooi, geliefde broer en sister, ons het steeds 'n verantwoordelikheid in Suid-Afrika. Ons is die lig vir die mense rondom ons, wat al verder terugsink in heidendom. Jy is die steunpilaar vir jou broer en suster in die gemeente, wat swaar kry, dat jy vir hom kan bid, dat jy vir hom kan help om fisiese dinge te doen, as hy nie meer daartoe of sy daartoe in staat is nie. Daarom moet ons vir mekaar bid. Bid dat ons nie self afvallig sal word, verkeerde paaie sal kom nie, maar ons broers en susters, dat hulle bewaar kan word in die geloof, dat ons deur hierdie pandemie kan kom, en ander kant kan uitkom en sê, die Here het ons verhoor, ons kyk terug, ons sien, ons leer. Nou, Openbaring 19 se ruiter, kom met troos vir ons. Ek sien, ek hoor, ek is op pad. Ek het oorwin. Hier is nie 'n kerk wat verloor nie. Hier is 'n kerk wat wen. Wat wen ons? Geloof en geloofsgroei
en ons groei in ons verhouding met die Here. Die waarheid bly oorwin. Ja, daar gaan mense wees wat gaan eer neerval en eer betoon, as ander wat gaan bid, berge val op my, hewels bedek my. Ek wil nie hierdie dag beleef nie. Die Here is met ons op pad na die nuwe Jerusalem toe. Daarom sluit die Openbaring boek af met 'n gebed. Kom, Here Jesus, Maranatha. Kom gou. Daarom as jy voel, maar ek word swak in my geloof. Is te veel aanslag op my lewe. Vooral ons jong mense wat so blootgestel is aan so baie invloede. Want jy mag nie dit nie, jy mag nie dit nie en jy moet 'n knie vang. Anderster is jy rassisties. Nee, my broer en suster, bly net by die waarheid. Ongeag die konsekwensie. Daarvan praat die bloed van die martelaar oor eeuwe. Jy kan nie neutraal wees nie. Waarom aanbid God? Jubel saam met die hemelkoor. Halleluja, prys Jahweh. Want jy behoort aan jou hemelse bruidegom en aan hom behoort die krag, die majesteit en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Mag die Here ons vashou en lei, elkeen van u ook in hierdie week en elkeen wat saam hoor en luister. Mag die Here ons bewaar en versterk sodat ons kan bly doen en lig kan bly vir almal rondom ons. Kom ons dank die Here saam in gebed. Ons Vader, ons loof en dank en prys U vir U goedheid, dat U groot is, dat U almagtige God is wat alles in U hande hou. Here, ook ons versorging en ons lewens kom van U af en ons dank U daarvoor dat U vir ons voorsien. Here, ons kom lê ouers, kinders, onderwysers, oupas, oumas, pa's en ma's in U hande vandag. Want ons het U nodig in ons verhoudinge. En ons bid, Here, dat U die bose se werke in ons sal breek, dat ons op die regte dinge sal fokus, dat ons op U sal fokus. Want ons verwag alles van U, ja, die wit perd met die ruiter, die logos, is op pad. Daarom dank ons U, Here, dat ons met blydskap U kan loof en prys. Seën ons Here, sodat ons ons werk reg kan doen, ook ons evangelisasiewerk, om te bly roep, so sê die Here, Here. Skenk ons krag na kruis en uitkoms, elke dag, en bring ons weer op U tyd, U wyse hier saam. Amen. Ten slotte sing ons Psalm, eintlik 100, het ek verkeerd getik, excuse. Jammer, weet ek jy of jy ons so vanak of ander nie, maar kom ons sing dan Psalm 110, die eerste en die tiende vers, ach die eerste en die vierde vers, soos ek het getik het, die Heer is dit wat tot my Heer gesprek het, sit aan my rechterhand as hoogste Heer, tot ek die vijand in sy mag gebreek het, omwerp as voetbank voor die voete neer. Kom ons sing, dit is my moeilike wysie, maar jy kan saam lees en saam neer. Thank you.
Kom ons ontvang die Seun van die Here. Die Here seën jou en behoed jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en is jou genadig. Die Here verhef sy aangesig oor jou en gee aan jou sy vrede. Amen.